Goeiedag. Dis naweek en baie dankie dat jy weer ingeskakel het om saam met ons te luister na hierdie oordeenking. Mense kan dalk geneig wees om te sê dis nie nou die regte tyd om mense te vertel van God se koninkryk of anders sê dis nie nou die regte tyd om my lewe aan Jesus oor te gee nie. Jesus kom en sê dat as daar 'n tyd is wat reg is om mense te vertel of om Jesus aan te neem om hom te volg, is dit juis nou. Ons moet net oplet wat daar is. Daar's soveel geleenthede en die Here gee vir ons altyd die kans. Maar kom ons hoor wat sê hierdie waarskuwing eintlik in Johannes 4, skrifgedeelte in Johannes 4 vanaf vers 35 en ek lees vir jou uit die Nuwe Lewende Vertaling. Sê julle dan nie, daar is nog 4 maande voor die oes nie? Ek sê nou vir julle, kyk na die landerye. Hulle vertoon reeds wit van die oes. Hulle vertoon reeds wit van die oes. Dit sê iets van hierse oes wat gereed is. Hier's iets wat moet gebeur. En hoe dikwels kom ons by die plek wat ons sê, "Ja, dit is nie nou nie." Dit voel net nie reg in my lewe nie. Omstandighede is net so. Daar's nou ander dinge wat vir my meer belangrik is. Ek moet nou hierop fokus, hierop fokus. Die uitdaging by die werk, die uitdagings in my huwelik. Daar's nou soveel ander dinge wat my aandag nodig het net nie nou nie. Stel jy dalk nog steeds jou redding uit deur Jesus die een kant toe te skuif? God is vir die hele mensdom lief en hy wil dat die hele mensdom nuut sal leef. En hy gooi eindelik vir ons 'n reddingstou uit. En wanneer jy daardie reddingstou vasgegryp het, word jy nuut. Maar wanneer jy God se reddingstou nie gebruik nie, mis jy dalk die doelwit van jou lewe, daardie lewe van vreugde, van oorwinning wat God vir jou instoor het. Hierdie lewe is onlosmaaklik gekoppel aan die persoon wie Christus Jesus self is. Wanneer Jesus glo, het die lewe En leer van alle opsigte, Jesus het mense gereed genooi om hulle behoeftes na hom te bring, want hy's altyd gereed vir jou, vir ons, vir nou. Maar wat jy vandag moet hoor is dit dat hy nou gereed is vir jou. Jy sal ontdek dat hy die hele tyd vir jou gewag het. Hy het jou gekies. As jy honger is, hy's die brood van die lewe. As jy dors is, kom drink uit die fontein van lewe. As jy vir ewig wil lewe, hy beloof jou 'n lewe in oorvloed wat nooit vir ewigheid tot 'n einde sal kom nie. Jesus is die grootste geskenk. Daar's rus vir diegene wat soek. Daar is soveel mense wat deur eie inspanning en goeie werke wil probeer om God tevrede te stel. Hulle is opregte, pliggetroue mense wat probeer om die weegskaal van goeie werke teenoor slegte dade in 'n ewewig te hou in 'n poging om deur God aanvaar te word. Maar God se liefde en aanvaarding werk nie op verdienste beginsel nie. Jy sal rus vind by die kruis. Die kruis is plek waar waar omreiling plaasvind, waar wat ek is op hom geplaas word en wat hy is aan my geskenk word. In Jesus Christus is die volle skuld vereffen en nou is die tyd. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy ons nooi vernou om ons lewe te verander, om ons alles te verander, ons omstandighede te verander. Here maar dit begin by nou met 'n verhouding met U. Vader, dankie dat U ons nooi en dankie dat ons kan kom en U kan aanneem. Baie dankie Vader in Jesus naam. Amen. Mag jy net dag verder uitstel nie. Mag jy ook nou daardie besluit vir Jesus Christus maak. Die Here seën jou. Ek sien jou weer 'n volgende keer.